Vir enige van julle wat dalk nog 'n paar Kersfeesgoedjies wil doen, hier is vir julle ietsiekie vinnig. Ek het nog van die Nirvana en daar is nog 'n bietjie van die Classic Wool, ek dink dit is in bruin. En dan hier is van die gems, ek het dit in goud en ek het dit in silwer. En ek het die oulikste pompoms gedoen. Kyk hierso. Kyk wat se pompom maak hierdie gems. Dit is briljant. Dit is perfek vir Kersfees. Ja. As 'n mens hierdie ouetjie, dankie my seun. As 'n mens hierdie op 'n Kersfeesboom of aan 'n toutjie vasmaak, kan jy dit hang by jou Kersfeesboom of jy kan dit in 'n bak sit. Man, ek wil amper sê ja, jou wat jy doen is jou keuse met dit. Ek dink dit is net ontsettend oulik. Ek het hierdie classic wool balletjie, het ek 'n bietjie met my katborsel uitgekam en kyk hierdie fluffball, is dit nie net divine, delightful, dis so sag en lekker. Maar ja, so ek het die gems, dit is hoe hy lyk. Kyk, hy is morsig as jy hierdie pompom maak, maar kyk net hier. Ek dink dit is 'n briljante pompom. Jy kan 'n garland maak, jy kan dit 'n toutjie aansit in jou boom hang, jy kan dit ergens in 'n bak sit. Dit is 'n baie prettige Kersfees aktiwiteit ook saam met julle kinders. So, ek is môre oop. As julle enigiets nodig het, kan julle by my kom kry.